Dis 'n Woensdagoggend, goeiemôre en Wednesday, the 12th of October. Ja. En toe ek sê goeiemôre Woensdagoggend, die eerste ding wat ek sien op die koerant is wear your seatbelt. Yes. Joe didn't. Okay. Nou, dis 'n pragtige advertensietjie daarbo. Maar in elk geval so nader ons kom aan Desember maande moet ons seker maar hierdie goed begin preek. Yes. Jy weet, sorg dat jou kar se bande reg is. Jy het mos 'n hele reeks daaroor gedoen oor sorg dat jou voertuig padwaardig is. Correct. Of padvaardig. You can't go into the wide open spaces of Namibia if your car or your motor vehicle or your motorcycle is not in tip-top form. Nee, verseker, so dit was nou net interessant toe ek nou so afkyk en ek sien dit hierbo. Nou ja, dis die waarde van advertensies. Dis 'n Woensdagoggend. Dit is die 12de Oktober. Kan julle dit glo? Do you know what's so cool about today's date? It's only 15 days and then it's the Oktoberfest. En ja. That's going to be so much fun, isn't it? Julle moet aan my dink vandag. Julle moet asseblief by my staan vandag op hierdie Woensdag, dis Motoring Wednesday. Want ek het 2 Duitsers saam met my. 2. Aha. So Klaus kom ons nou nog join en dan het ek nou hierdie 2 hierso langs my. So julle moet maar sterk staan saam met my vandag. Maar dit gaan 'n interessante gesprek wees want dit is natuurlik ons Motoring Wednesday vandag. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running, head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring, everything you need to know about Namibia's motoring industry. Daar's dit, julle kan saamgesels. Julle kan saamgesels vandag. Motoring sake. Nice to have everybody on the show. Just before we start with the newspapers, we're saying good morning. Ansie Burger, hallo koud en bewolk hier by ons. Dis natuurlik nou by die see. Môre Ansie. Wynand Reed het ons ook gejoin. Wynand is natuurlik 'n Toyota Land Cruiser man. Een van hierdie boetabakkies. Ja. En ek moet sê, hy het hom laas jaar het hy hom 'n bietjie gerenoveer en mooi skoon gemaak en bietjie geld ingedruk and I must say his Land Cruiser looks basically like new. Yeah, fantastic. Well done. En baie dankie sommer vroeg Wynand, baie dankie. Ek het hierdie inligting gekry wat jy gestuur het. Die Hartlief groep het verlede week bevestig dat die Mariental Abattoir, formerly known as Farmers Meat Market, sal weer aangaan met hulle gewone aktiwiteite in Oktober 2022. Hulle het dit gesluit in Augustus 2020. So baie dankie Wynand, dit is ook 'n artikel in die New Era. And it's also an article in the Allgemeine Zeitung, the German daily. It is saying Hartlief wieder in Mariental. Now an interesting thing about this abattoir in Mariental, it used to be Farmers Meat Market. Yeah. Right. Yeah. And that abattoir basically closed its doors. I believe that to be in 2000 and, speak under correction, I think 2014. I must just try and get the dates in here. But the reason why it initially had to close its doors is because of 2 reasons. Yeah. One was the ongoing drought. Yeah. So in other words, supply was a problem. And then what goes hand in hand with drought, if farmers start having less and less livestock, they tend to hold on to it and they also tend to sell it off privately. Ja, en onthou die kwaliteit van die bees op daai stadium in droogte is ook van so 'n aard jy gaan geen prys kry daarvan. Yes. So you're 100% right. So now that we had a wonderful rainy season last year, and for those of you, and we'll speak to Klaus Reinhardt a little bit more in terms of his travels a little bit later on, but in terms of Namibian grasslands have been very good up to now. Yeah. Yes, we haven't had rains as yet. That's why we're sitting with a fire hazard, but still, it is anticipated with the La Nina occurrence that we're going to get good rains again this year. And it's interesting to see that Althaven and List, that is the O&L group,
their daughter company called Heartleaf, they are grabbing this opportunity by the hand and saying, right, we are opening up that Ek abattoir. dink is wonderlike nuus vir die boere. It's absoluut wonderful wonderlike news nuus, for ja. the economy Ja. at large. Heeltemal, eh? heeltemal. So yeah, good luck to Heartleaf, good luck to O&L, of course, and also to Marintal in terms of this economic way forward, if you like. Yesterday we reported on a tragic incident. A baboon actually killed a little baby, very close here to Windhoek. And Wynand Reed also sent me some information received from the Ministry of Environment, Forestry and Tourism. And it's one of the did you know things, and I love them. I think they are so wonderful and a lot of information. Did you know that over 227,941 people in Namibia live in conservancies? More than 229,000 lives in conservancies and alongside with wild animals and the wildlife. Right. So that explains a lot. En gister het ons ook geleer dat baie van hierdie mense gaan en hulle bou vir hulle 'n plek om te bly sonder toestemming. Sonder die medewete van die omgewingsake en of die beheer het sy 'n munisipaliteit en ander. En hulle beland baie keer in warm water, veral met wilde diere. Soos nou die geval met die bobbejaantrop wat hierdie babatjie doodgebyt het. Ja. Jy weet so. Dis ongelukkig so, maar dankie Wynand vir daai inligting. I love that you knows jy. Julle kan almal vir ons stuur elke dag. Humans living alongside with wild animals. Ja, in It's hulle like me in and Dirk. hulle gebied. Ons gaan in ons bou daai huisies in hulle gebied. I have to Next door to live Sally. next to this wild animal called Dirk Kleinschmidt. Nee. Two wild animals with Yes. me. Live door next to Sally. Talking about wild animals. Wie's nog? Wie's nog? Ja, Karel Nelt sê ook vir ons goeiemôre. Dankie Karel van Kamp Vrede. Nice to have you with us. Karel, ek sal vandag jou regte advertensie speel, ek beloof vir jou. Would whales and sharks and what do you call those spearfish and tunas, would we consider them wild animals? Well, they live in the wild. They swim in the wild. The sea, they swim and they live, survive in the wild. I think the sea is wild enough as it is. So here we have it. Yeah, on the Allgemeine Zeitung, we can see that a very unusual whale has beached along the shores of Namibia, and the Germans are referring to it Strandung eines Kuvierschnabelwals. Die Strandung eines toten Kuvierschnabelwals, known as Siphius cavarostris. That is the biological name. Hielt das Namibian Dolphin Project in der vergangenen Woche ziemlich beschäftigt. So it kept the Namibian Dolphin Project quite busy. So for those of you who don't know what a Kuvierschnabelwal what it is, it is referred to as the Cuvier's beaked whale. Maar dis nie die tweede een, is dit nie wat ons nou van First time I gelees see this, we've had whales beach up on our shores, it's not uncommon. But it's, an animal like this is obviously not common. Okay, that's what we're referring to. So dit is nie gewone verskynsel daar. Nee, algemene verskynsel. Yes. Dis die regte Afrikaans. So the Cuvier's beaked whale is also referred to as the goose-beaked whale, or Siphius, is the most widely distributed of all beaked whales in the family Ziphidae. It is smaller than most baleen whales, yet large among beaked whales. It's a bigger whale in terms of the beaked whale family. It's pelagic. I don't know if you know what pelagic means. It basically lives off the shores, and it kind of travels with the ocean streams and all that, but doesn't go necessarily to very deep depths. And that is what the Kuvierschnabelwal, the what shall we call it? The Cuvier's beaked whale. That is what it is. Goed, net so 'n paar stukkies ander inligting voor ons weer môre sê vir die res van ons oudjies wat nou en ons familie wat saam met ons kuier in die oggende. Op die voorblad van die Afrikaanse nuusblad, 'n vrou steek haar man se minnares aan die brand. 'n Vrou het wel wat ek hier aflei, aan die brand. Sy ek wou gesê dis 'n warm love affair.
Right. Ons bietjie erger is dit want hierdie vrou het uitgevind 'n man het 'n verhouding en sy het toe die minnares met petrol vol petrol gegooi en aan die brand gesteek. Ish. En sy is 'n dag 2 dae later met 60% brandwonde sy oorlede. That's En bad. sy is in aanhouding totdat die saak voorkom. Wow. Ja, dis nie mooi nie. Okay. En dan ons gelees en ons hou aan berig oor hierdie swak, haglike toestande in ons hospitale. Maar wat nou aan die lig kom deesdae is die optrede van verpleegpersoneel teenoor pasiënte. Hier's 'n ou wat 'n epileptiese aanval gekry het in die hospitaal. En hy's deur omtrent 6 waarvan 4 verpleegers en 2 geregistreerde verpleegsters. Is hy so hardhandig hanteer dat hulle sy arm gebreek het. Oh, come on. En hy is toe eintlik sonder toestemming is hy toe na 'n ander saal toe is hy gestuur geneem en hy het nou saak teen hulle gemaak. Nou dink jou daaraan, dink net jouself in so 'n situasie. Jy het verpleging nodig, jy het hulp nodig. Maar steede van hulp, jy weet, word jou arm gebreek. Dis reg. Of jy word seer gemaak in die proses. In other words, you are in an institution that is supposed to care about your health and make you healthy. And then whilst you're in it, you basically you're being attacked. Your health actually deteriorates by their actions. They break your arm, they could have broken your back or something like that. What is going on? En sonder diagnose, sonder enige diagnose, Kaufeee, is hy na 'n saal vir geestesongesteldes geskuif. Correct. Sonder diagnose. So we would hulle het besluit dis waar hy hoort. We would like to know, when is the Ministry of Health going to say something about this? Well, like when is the management of the hospital where this occurred, or the health institution, Precies. when are they going to say something? When are they going to bring out a press release? Are they going to apologize? What are they going to do? And always remember, no? Silence is also spoken. Wel, daar was op 'n stadium waar die minister gesê het hy is te besig met sake van die land. Hy gaan nie uitspraak lewer oor toestande in But hospitale. then he can assign somebody from the ministry. Natuurlik. How about the permanent secretary or somebody like that saying something? Ja, daar's weer 'n lekker storie gewees is oor Namibië. Hulle wil leer by die olieryke Qatar lande wat belang het by twee olie kos sê maar ontginningsgate wat geboor is in Namibië. En die ouens het nou gesê maar hulle gaan saamspan met Namibië en kyk of hulle die olieontginning verder kan vat. En dis maar net 'n storie, ons het al daaroor gesels. En dan 'n interessant een wat jy het en ek het hom ook. En dis die spesiale visums wat Namibië nou gaan uitreik vir nomadiese werkers. Ja. Nou Kaufeee, gee jou weergawe en dan sal ek net aanvul. Luister hierna. Is baie interessant. So this is in one of the NMH inserts, as they always have their inserts, and I love NMH. Well done. Yeah. We love your inserts. They are so informative. So what it says today is digital nomad visa to boost domestic tourism. And I had to read through this to kind of get the grips with this. So effectively what we have, we've got countries that allow you to go online and apply for what they call a nomad visa. Okay, and then you can go and enter these countries for a specific period of time, and Namibia has now joined this community. And the definite period of time, as they refer to it, is then between 3 and 6 months, where you're allowed to, let's say, travel from outside to Namibia, but even if you're Namibian, you can join this and then travel over to these other countries that are then listed. And then you can go and live in one of these nomad countries. Let's just take Namibia. Of course, what they're saying, the nomad digital, the Namibian digital nomad visa allows foreign professionals who are location independent and self-sufficient to live, work and travel hassle-free in Namibia for a definite period of time. The short-term work permit is valid for 3 to 6 months. Okay, so now
maybe this doesn't work for Dirk and myself. Wel, nog nie. But Maar Joep jy met Dina luister. Yes. Alhoewel, jy is in Namibië, so jy het nie 'n visum nodig nie. so statistics indicate that 49.81% of the digital nomads are female, Yeah. and 50.9% are male, mostly in their 30s. Okay, 47% of all of them are in their mid-30s. 30, ja. Coming back to the story, Dirk, and this is what I just absolutely love about this. This is what globalization in my mind is all about. 2022, we should be moving into the right direction and not sitting with certain wars in certain European countries and all that kind of stuff. However, if you are location independent, okay? Werk van jouself vanaf jou rekenaar. You're working from wherever it is that Waar you jy want wil to, is. Ja, okay? And technical and digital platforms allow us to do that. Then you can basically travel through to these countries and basically work from there. The statistics further reveal that $1,875 is the average monthly budget for digital nomads. So can you imagine, let's say you were to operate now in an international environment, and you would be earning, let's say, $5,000 a month. You can effectively travel the world and see the world. Heeltemal reg. En jy weet daar's industrie wat definitief daarbey gaan baat. Toerisme is een van hulle. Die gasvryheid, ek dink hulle as ons bietjie met hulle gesels, die gasvryheidsbedryf, ouens kan hier kom studeer en ek dink byvoorbeeld aan Chef Terry hulle by Silver Spoon Academy. Ons kan miskien met hom net check Vrydag hoe lank is daai kursusse. Yes. Maar jy kan nou letterlik hierdie visum bekom. Jy kan 'n kursus kom doen in Namibië. Jy doen die kursus, jy kan jou prakties hier doen. Yes. En afstandsbeheer, afstandsonderrig. En dan kan jy weer terug gaan na jou land toe of dan na ander lande toe gaan. Not only that, in terms of Conservation Tuesdays, somebody like Salmon Vermaak from Namibia Wildlife Protection would absolutely love this process. Bied kursusse aan, ja, of vice versa. Ja. Die studente kan hier na toe kom die kursus kom doen. Yes. Daar's weer een die 19de November. 21 November. 21 November en dan terug gaan na die land toe. Yes. So the Nomad Digital Visa, if I wasn't this old and I would be in my 30s, I would grab this like you won't believe. Weet jy wat Kaufee, ek dink byvoorbeeld aan my dogter. Yes. Sy werk vir 'n Bitcoin maatskappy in die Kaap. En ek dink sy gaan een keer 'n maand gaan sy na die hoofkantoor toe in Kaapstad. Okay. Andersins werk sy van haar blyplek af in Stellenbosch en sy gebruik haar rekenaar daarvoor. Sy het hierdie tyd verlede jaar, het sy by ons gekuier in Namibië. En sy het elke oggend van hier af op haar rekenaar gewerk as Scrum Master vir die Bitcoin maatskappy. Right. En sy het elke dag haar werk gedoen en terwyl sy by ons gekuier het. Ja. Nou goed, sy was hier op vakansie, maar veronderstel sy het so 'n werksvisum gehad. Ja. So daar's verskeie industrieë wat hierby kan baat vind. And Dirk, maybe I mustn't be that we old people can't do this. I think we still can do this. Here comes the nice thing. If you look at, let's say, look at the advantages of COVID. Ja. We've been practicing for 2 years to actually work from our computers at home. And we then find out, well, we don't just have to work from home, we can work from a coffee shop. Ja. You can work from any environment as long as you've got connectivity of some sorts. So you've actually been practicing about it. Now all you need to do is just apply for this visa. And if you are somebody like a chef, for example, a qualified chef, no matter what, I guess, standard, and Chef Terry would be able to tell us that, this is your opportunity to now go and see the world. So go and apply for these nomad visas. Ons het ook kontak gemaak met 'n span en buitelanders wat deel was van 'n navorsingsprojek, die Willehonde projek, Kalahari Willehonde projek. Ja. En die dame was net hier vir 'n sekere tyd, kon net hier wees vir 'n sekere tyd, toe moet sy teruggaan. Maar dis deel van haar studie. So 'n persoon kan nou die visum bekom en sy kan dan in die land bly en haar studies klaarmaak. Gepraat van Willehonde, net nog 'n stukkie slegte nuus. Dis nou eintlik behoort vir 'n Dinsdag, maar dis in die koerante vandag. Hierdie jaar is in Namibië al 57 renosters gestroop. Teenoor dieselfde tyd verlede jaar met 44. So daar's 'n toename en die anti-poaching units moet bons staan en is moedeloos op hierdie stadium en mense weet nie waaraan dit te danke is nie. I know this might be sad news, but this is now more important than ever
for us to get a little bit, as all of us as individuals, to become a little bit more involved in conservation ja, verseker. and the safekeeping of our natural resources, the wild animals. Ja. Ons gaan speel advertensie dan of gaan ons gou eers kyk wie het ons gejoin voor ons advertensies. Kom ons kyk net gou 'n bietjie na die kommentare wat so stadig Ja, maar vlugtig kyk, deurkom. kyk, Ons het vir advertensies Karretjies Karsens, môre Karretjies. Monica Langenhoven, môre Mona. Monica. Maren Retief sê ook goeiemôre. Geniet die klein Saterdag. Ja, time for a beer later, isn't it? Verseker, baie lekker. Ja. And yeah, those are the additional people that have joined us. And please remember, you can send us your messages on Facebook. If you'd like to keep it private, send it to our WhatsApp number at the bottom of the page. +26481 432 8233. Ek lees dit gereeld, ek kyk gereeld daarna. Kom ons kyk gou advertensies. Goed, daar's hy. Klaus, welkom hier by ons. Ja. Goeiemôre julle, gaan dit goed? Nee, baie lekker. Baie lekker. Ek is bly jy kon die tyd afstaan om by ons te kom kuier. En baie dankie vir jou bereidwilligheid. Dit is ons Motoring Wednesday. Dis nou 'n nuwe toevoeging. Right, so for those of you who don't know Klaus Reinhardt, he's basically so well known in Namibia that the entire Namibia knows Klaus. Ja. And the reason for that being, since I know Klaus, he's been riding adventure motorcycles and for such a long time. And he's basically seen a little bit more than all of us together on two wheels. Ja, maar weet jy wat Kaufee, hoekom ek hom nou gevra het om hier te wees? Is Klaus gee net wat daar's net twee goed hierso. Hy het 'n interessante besigheid. Sy eie maatskappy. Yes. Baie interessante besigheid. En dan verkies hy baie keer om sy besigheid te gaan doen in die uithoeke van Namibië. Praat van 1800 km plus op sy motorfiets. Klaus, wat doen jy vir 'n lewe? My company ons doen die geldtelmasjiene vir die banke en supermarkets. So ons het spesiale produkte wat ons met Suid-Afrika ontwikkel het, automated drop safes, waar die geld dadelik verwerk word, baie beere deur die tellers. So op 'n sê maar 'n knockdown as jy die aan klaar maak, moet jy nie 3 ure wag totdat die cash up klaar is nie. Ja. Jy kan dit binne 'n halfuur klaar maak met 10, 14 tellers. Okay, maar is die masjiene klein of is hulle groot? Nee, die geldtelmasjien is klein, sê maar 20 by 20 cm met die safe onder. Ja. Safes is tussen 5 en 700 kg. So dis gewigtige goedetjies. Ja, dit is nie klein goedjies. En dit lewer ek natuurlik nie met die bike af nie. Dit gaan ek nou met die kar. No, that would be funny as hell. Maar dis nou presies wat ek nou wil weet. Is hoe lank ry jy nou al motorfiets? Ek het as skoolier al motorfiets gery en dan was daar 'n pouse en nou het ek weer hier by 2014 rond weer begin. En soos wat ek meer ervaring opgedoen het, so het ek al hoe meer gery. So die laaste sê maar 18 maande was nogal styf geweest. In die 18 maande het ek met die motorfiets so 32000 kilos gedoen. Ja. Meestal teerpad, net so nou en dan sandpad, grondpad. Want as jy alleen ry, het ek 'n baie groot respek vir die grondpad. Ja. Ja. Maar Kaufee, die ding met Klaus is, en hy's nou beskeie. Hy's 'n ou wat maklik sommer hierso Woensdagoggend, Vrydagoggend, as ek vir hom 'n boodskap stuur, dan sê hy ek is in Swakop, ek eet ontbyt. Dan vra ek wanneer het jy gery? Sê nee, net nou. Ek is net nou uit Windhoek uit. Of ek stuur vir hom 'n boodskap, sê luister, gaan ons iewers 'n koue bier drink. Hy sê nee, ek is staan hier aan die ander kant sê nou maar voor naby Katima. Dan vat hy 'n breek onder 'n boom. Dus jy ry verskriklik ver, gereeld. Is dit 'n liefde, is dit vir jou 'n uitdaging, is dit net deel van jou lewe? Ja, dit is seker al twee en dit is die vryheid wat jy daardeur het om eenvoudig te besluit wat wil jy doen, wanneer wil jy dit doen en sê maar met 'n kar sal jy dan maklik 900 of 1000 kilos ry, wat jy met die bike ook kan doen, maar nou vat jy dit bietjie kalmer. Ek vat meer tyd vir die kliënte, ek sprei die ding, dit is ook hang af van wat jy op die dag wil doen en bereik.
Ek het al, soos wat jy sê, swak op walvis, ry een dag af, op terug, is jy laat namiddag terug. Ja. Het daaronder 'n bietjie werkies gedoen. As ek natuurlik een of twee klein masjiene kan saamvat, dan doen ek dit nog steeds met die motorfiets. Ja. En dan het jy die tools by en die laptop, want soos wat jy sê, dan as jy remote, dan sit jy in die kafee, dan doen jy kwotasies, dan doen jy die bank, dan doen jy administrasie. So dit bly alles gecombineerd. So het ek natuurlik die gelukkige situasie dat ek dit I can pick and choose which way I want to go. So effectively, it's combining that what you love with work. You know, that's just fantastic to have. The absolute luxury and freedom. Imagine sitting in an office in the corner all day long. Kaufee, ek sien nou vir julle regtig waar. Ek is so jaloers as hy die boodskap stuur en sê ek sit hier, ek drink 'n bier, of die ander wat my klein kry. Ja. As ek nou laatmiddag 'n boodskap gestuur het en hy sê ek is by Kossinema by Mount Etchu. Ek dink jy was onlangs daar. Ek was Februarie daar. Mount Etchu, hy het gou van die hoofpad af, ek dink jy het van Roendo af teruggekom. Nee, ons het opgery vir 'n naweek so toe hiervandaan. Ja, en dan te laat weet, luister jy, ek is daar. Kos begin by die begin. Wat se motorfiets ry jy? Ek ry 'n BMW GS 1250. Ja. Ek het 2 bokse op. So die range is partykeer bietjie limited, maar ek het so 5 man kan by my, nie vir die wyn nie, maar vir die petrol. En dan het ek natuurlik, daardeur kan ek tussen 300 en 400 km cover, afhangend van die spoed wat jy ry en die windweerstande ensovoorts. So dit beïnvloed die hele ding om te sê wat is jou fuel economy. Ja. Okay. Oor die algemeen sê ek dat ek met die bike seker 40-45% goedkoper wegkom as met die kar. Ja. So Dis vir my baie goed. Ek wil begin deur te praat oor die fisiese voorbereiding. Dit klink baie romanties. Hierdie ou wat hier langs my sit, klim op sy bike en hy ry. En ons kry hom oralster in die wêreld, in Namibië. Maar dit is nie so maklik nie. Mense moet die realiteite verstaan. Kom ons begin by jou besluit, ek gaan nou Katima Molilo toe. Dis ver. Wat gaan deur jou kop? Hoe beplan jy dit? So ek kyk meestal daarna wat moet ek saamvat. Nommer 1 vir myself, nommer 2 vir die besigheid. Right. Om 'n job te kan doen, om 'n masjien reg te maak, het ek parte nodig ensovoorts. Die volgende ding is as jy dan besluit dat jy ry met die bike omdat daar nie meer is om te doen as spesifiek 1 of 2 dinge nie. Of dit wat alles sonder die kar gedoen kan word as jy 10 of 20 masjiene moet vervoer. Ja. So as jy dan besluit het ek ry met die bike, dan is die volgende ding natuurlik om te kyk wanneer is die laaste diens? Hoe ver gaan ek nou ry? Gaan ek om voor die tyd diens? Gaan ek hom laat deurcheck? Het ek in die laaste tyd iets agtergekom wat ek dink wat nie lekker is nie? Ja. Dan gaan toets jy die tyres, gaan na die handelaar toe en vra vir hom wat sien julle op my tyres? Dink julle dis goed vir dit? Behalwe dat jy die loopvlak kyk, dan kyk jy na die kondisie van die ding, het hy sê maar snye op, het hy gebreekte rubberplekke wat weg is, om dit te verhoed dat jy met 'n papwiel of met 'n gebarste band langs die pad staan. Sure. Ja. And obviously it's more economical to travel with a motorcycle rather than with a motor vehicle. Nee, verseker. Kom ons vat gou advertensiekie en dan kyk ons na ons kommentaar en dan gesels ons weer met Klaus. As ons terug. We are back. Klausie. Klaus Reinhardt op die bank, sê. Kom ons kyk 'n bietjie boodskappe, baie dankie vir julle. Dis Joep Nel sê môre Klaus. Jy ken natuurlik vir Joep. Hy sê so Klaus nie 'n eppie nie. So ek het beloof vir Joep ons sal hom vra. So as daar 'n vacancy is vir 'n addisionele motorfiets mechanic, dan dink ek moet jy dalk met Joep gesels. Weet jy wat dink ek? Weet jy wat dink ek en ek moet dit julle deel. Ek dink Joep wil weet kan hy kom geld tel. Jy weet in van die winkels wat nie jou masjiene kan bekostig nie. En dan pos jy vir Joep uit. So sê maar hy wil met sy motorfiets ry. Dit weet ek ook. Ansie sê hy moet nader aan die mic sit.
O, is dit? Is Okay, Klaus skryf 'n bietjie voor. bietjie is Klaus 'n bietjie sag. bietjie stil Okay. sagter daarso? Goed, daar's ek. Ja, Klaus, ons mics is Klaus kan almal aan. bietjie harder praat. Dan is dit reg. Dankie Ansie. Dankie mooi luister. En dan Ewald Bischoff sê, hey ou Klausie, my biker chommy. So you've got a following here. Ja. Okay, maak dit gevaarlik. Nee, dis goed so. Ja, en julle kan maar vir ons vertel wat julle van Klaus weet of dink. Kom ons gaan aan met die gesprek. Hier's nog Ja, een, okay, net sê. 'n vraag en dit kom van Lisel Kotse af. Dus ek dink dit is nogal 'n interessante vraag. Sy vra, wat doen 'n mens as 'n band bars langs die pad? Wat bel jy maar en wag of wat? Nee. Ja, ek dink dit is die enigste oplossing want jy het natuurlik as die band gebars is, het jy nie 'n ander moontlikheid. As jy nou 'n puncture het ek het jy die repairing kit saam, so Right. kan dit probeer regmaak. Ja. Maar dit as die ding gebars het, dan kan jy eintlik niks doen nie. As die ding bars moet jy maar net hoop jy kan die bike op die pad hou. Om dit te verhoed moet jy natuurlik die hele tyd kyk, kan ek die pressure van die tyre kyk om te weet seker te maak voordat hy warm word dat hy nie bars nie. Ja, Okay. ja. En hy het elektroniese instelling daarna toe wat jou waarsku as die as 'n drastiese drukverandering is. Right. So, Ja, sodat van die- jy kan ja. van 120 of wat kan terugsak sodat jy die bike kan veilig stop. And obviously take some emergency supplies along if you're going through a desolate, isolated space. Jy kan Maar net jy dalk soveel moet wag. vat, maar wat baie mense nie weet nie, is dat baie van jou moderne motorfietsse het daai ingeboude meter. En hy sê vir jou heeltyd wat jou banddruk is. Oh well. Vroeër jare het dit nie bestaan nie. Yeah. Vandag se motorfietsse kan jy sien in die oggend as jy op daai motorfiets klim en die wiele begin draai, dan sien jy daar's my banddruk voor en agter. Ja. En as daar 'n skielike afname is in druk, dan onmiddellik is daar 'n klein alarm wat aangaan. En julle fietsse is so gesofistikeerd Ja, ja. dat jy dit kan optel. Yes, Ja. en dis jy kan dit sien links en regs. Dis baie duidelik, maklik om te hanteer en te sien. Ja. Alright. So dit is een Okay, ding. you have your answer. Die ander ding is maak seker voor die tyd dat jy jou bande nagaan en nie na die tyd. Yes. Yes, dus kom ek gesê jy inspek die ding voordat jy wegry om te sien wat is die kondisie. So later as jy nog 'n nuwe band het, dan sit liewer 'n nuwe band op voordat jy met die 3/4 gebruikte tyre ry. As veral as jy weet jy ry sê maar 3000 km of wat. Ja. So om enige verrassings te verhoed. Dit is maar die We got a message here out of the Cape. In fact, I think out of Neisner. Gary Stein, und do you know for Gary Stein? yeah. Gary Stein is from Tree Monkeys. He and Kami, they are let's call them adventurous people that combine their work with the freedom and the adventure. Yeah. They are in forestry and they're looking after trees and that kind of stuff. Cut the trees according. They are. Sny bome af en of trim bome. Yeah. Maar doen 'n studie daar. Fascinating. Ja. But here Gary Stein asks, please ask Klaus if he will ever hand over the baton to the young guys and if I can come for the interview. His purpose sounds awesome. Freedom at its best. Well, whether you sit in a tree or on a motorcycle, that's ultimately the luxury of having this. Ons dink aan Gary Stein en ons dink ag, dit is te lekker want hulle is in met die bome, werk met die natuur en die Klaus. forestry project wat hulle doen. Yes. Ja, heeltemal reg. Klaus, kom ons gaan terug na die mental and physical preparation voor 'n lang trip. Daar's weer eens baie mense wat dink ek koop hierdie gevaarte, ek klim op hom want ek het 'n bike license en ek ry. Dis nie so maklik nie. Dit werk nie heeltemal so nie. Ja, dit kan so werk, maar jy moet natuurlik oppas wat het invloed op die hele ding. So Ja. as jy daarna kyk om te sê wat is as daar 'n sê maar 'n kudu of 'n vark in die pad spring? Okay. As daar's goed wat jy nie kan beheer nie. Tarantale. Hoe reageer jy? Ja. Jou visie is iets wat ek van mede-bikers geleer het. Wie Wits en Josie Becker en party mense almal wat met jou praat en sê pas op dit op jou beheer oor die motorfiets, jou balans, sê maar die wind of dit of dat. Ja. Yes. So in die algemeen in die verkeer het jy 'n motorfietsryer wat baie meer waaksaam is as enige ander padgebruiker want hy kyk verder en hy kyk terug. Ja. Want hy weet hy is die eerste een wat seer kry. Sure. Ja. So Sure. dit wil sê jy waarom
karbestuurder kyk hier voor en hy sien die ligte van die kar. Jy is 'n biker, jy kyk al 3-4 karre voor jy kyk die baan links, die baan regs. Jy kyk agter jou Yes. om jou surrounds, om jou omgewing te monitor om te sê is daar iemand wat nie kyk nie, is daar iemand wat jou nie raak sien nie. Jy kan dit aan 'n karbestuurder sien op die lang pad, ewen in die dorp as jy van agter af kom. En die hoofligte is aan, hy kan jou duidelik sien, dan sal jy sien daai kar beweeg miskien 1 of 2 centimeters links of regs. Ja. Dan kan jy weet hierdie ou het my gesien. Ja. Op die langpad is, moet ek ook sê, die trokdrywers tot dusver wat ek met hulle oorgekom het is, hulle is uiters waaksaam, baie vriendelik en jy het eintlik min drama op die pad waar iemand jou probeer dreig, afdreig of wat ook al. So Afdruk, opsetlik afdruk, ja. Jy het so gepraat van die duiwel, dan trap jy op sy stert. Josie Becker het so pas vir ons gesê, moin ihr Okkies, môre auf Deutsch, ne? Okay, moin lieber Josie, moin. So effectively, I think also what you are saying is that it's for those of you who have never ridden a motorcycle, for those of you who only been motor vehicle drivers, it's a total different thing being on a motorcycle than being in a car. yes. Ja. Kom ons praat oor die fisiese. Ons praat oor die liggaam. Want as daar's 'n klomp faktore. Ek sê altyd daar's 4 hittebronne. En veral in Namibia. Seker Suid-Afrika ook. Nou Peter kan ook saamgesels. Maar daar's 4 hittebronne wat jy geen beheer oor het as jy teen kom sê nou maar soos Melkies gesê, ons ry net 120. Okay. As jy net tussen 120 en ietsie meer ry, het jy geen beheer oor daai hittebronne nie. Die een is die son bokant jou. Die ander een is die hitte van die engine, dan die hitte van die teerpad en die hitte van die son op jou pak wat jy dra, of dit nou leer of ander materiaal is en die hitte wat dit genereer. Ja, en die hitte van die wind, want as die wind van die teerpad opkom, dan het jy daar seker maklik 55 tot 60 grade in die keetmanshoek omgewing en so voort. But are there any cooling mechanisms like air conditioners that you can build in, or maybe throwing water down your back? Or Ja, jy kan jy kry 'n somerjas wat jy kan ooptrek aan die kante en hier onder die arms en agter. So afhangend hoe jy sit, dan kan jy die ding ventileer. So jy Ek sien. So as jy dan nou ry, dan kan jy ook jou arms lig en dan voel jy nou hier kom die asem, die wind hier deur. So dan kry jy verkoeling. Jy wil die verkoeling eintlik nie hê as die lug buite 50 grade is nie. So, But I mean, what about the temperatures in your head? Because I mean, you've got those helmets with a visor. The heat in there must be unbearable. dit word tot 'n mate warm, maar jy raak dit gewoond en dan een of ander tyd is die liggaam geakklimatiseer na die buiteomstandighede. Dit raak regtig warm as jy in die verkeer ry in die somer, dat jy dan begin voel, okay, nou voel ek dit, nou loop die water hier in die rug af. Nou moet jy 'n plan maak om te ry. Want as jy ry, is dit nie so warm soos wat jy staan nie. Die son wat jou brand, as jy dis hoekom ek nooit sonder 'n jas ry nie, want as jy lankpad ry, die arms van jou arms, hy brand jou in die somer of soos in die winter. Hy brand jou verskriklik. En die wind brand jou gesig nie. Jy hou jou visor toe. Okay. Ek het aanvanklik gedink, jy weet as ek ry en ek kry warm, maak ek my visor oop vir die koel lug, maar daai lug wat inkom wat Klaus nou net gesê het, daai lug wat inkom, daai wind is so warm dat ek het al op 'n stadium in 'n lang trip wat ons gery het deur Botswana, het ek die visor en ek het dan die bril binnekant. Was my wange rooi gebrand van die wind. Van die warm. Jy moet net seker oppas as jy die visor optel en 'n brommer slat jy op jou Wel, oë. dis die ander ding. Dis die ander Of 'n mossie, of 'n mossie. 'n by wat in. Oh hell no. Dit gebeur. Ek wil net vir jou sê dat die afkoelingstegnieke wat ook bestaan is wat ons gebruik is hydration vests. Dis soos 'n onderbaadjie, maak hom sopnat en laat die water uitdrup. En dan trek jy hom oor jou T-shirt en dan trek jy jou baadjie bo dit en dan maak jy die wens oop. Nou die hydration vest werk baie goed. Want dit hou jou bolyf koel. Jou bolyf word nie sopnat nie, dit bly koel. En dit hou vir so 'n goeie kom sê 300 kilos, 250, 300 kilos voordat hy droog is dat jy hom weer moet nat maak. So dit werk baie goed. Ja, dit so byvoorbeeld so iets het ek nog glad nie gebruik nie. So Okay. ek dink my maand het ek lang trip gery vanaf hier op Puvu, Ruacana, oor tot Katima toe en dan terug wind toe. So dit was so 3.500 kilos in 'n periode van 8 dae. Ek het dit ook alleen gery waar ander ons my gevra het, ja, maar hoekom? Ek sê ja, maar moet ek nou iemand byvat? Ek het natuurlik net verseker met my vrou dat sy weet wanneer ek waar is en so voort, wat is die beplanning. En
Die res gaan oor algemene veiligheid. So jy moet kyk dat jy tamelik fiks is. En dit is natuurlijk raadsaam om nie die volgende aand voordat jy weer moet 400-600 kilo ry, dat jy net 3 biere drink en nie 28,6 nie. So gepraat van bier. Skuldig. Peri Soden sê vir 'n Duitser praat Klausie vir my baie goeie Afrikaans. Nee, maar natuurlijk. Ons moet weer 'n Duitse bruisdrankie gaan drink, Klaus. So ek praat nie goeie Afrikaans nie, is dit wat jy sê? Net Klaus praat goeie Afrikaans. 'n bruisdrank, ek's mal daaroor. There's something I wanted to ask. When you mentioned just now that you traveled 3,500 kilometers, let's say in 8 days or something, this is a question that I have. What in your mind is the distance that you should travel and then take a break somewhere? Is there a rule about that? Oor die algemeen sê ek altyd so, sê maar tussen 150 en 200 kilometer. Okay. Dat jy dan stop, of jy vul brandstof aan en dat jy dan water drink of 'n Coke of iets. Ja. Maar jy moet jou liggaamsvochtigheid bo hou, want as jy dit nie bo hou nie, dan raak jy nog vinniger moe. Ja. Ek het nie 'n probleem om 400-500 kilos op 'n dag te ry nie. Dit was daai waar ek al Wil jy Coke hê? Dankie. Wat jy dan gesê jy dit water of 'n Dis 'n Coke? water wat dit. Ja, dit is vir jou. jy snap my vinnig. He was Dat is jou kokie. Goed. En dan sodat jy moet jouself leer ken om te sê waarmee is jy gemaklik. Dit vat baie oefening om sê maar elke dag 400-500 kilos te ry. Ek het ook al dae gehad waar ek omtrent amper 1000 kilometer gery het. okay. So dan moet jy dit gaan indeel. Dan net soos van Luderitz af terug het ons dit ingedeel. Ons het uit Luderitz uit, ons het 'n ontbyt gehad. Okay. Kitmans volgemaak en hy het ons lunch in Mariental gehad in die Wimpy en dan teruggekom Windhoek toe. So ons was in die middag 3 uur in Windhoek. Right. En dit het eintlik baie goed gewerk. Jy moet dit net indeel Ja. en jy moet natuurlik iets hê om te drink op. And a little bit of planning, you know, Yeah, knowing, yeah. never mind just, driving off into the sunrise. Go and do a little bit of planning where your next stops are going to be. It's going to help. Kyk, die beplanning is baie goed want in sommige plekke in Namibië is daar nie altyd brandstof beskikbaar nie. So, jy weet, jy moet definitief beplan. Okay. As jy byvoorbeeld van Gobabis af ry Grootfontein toe, jy kry nie altyd tussenin kry jy brandstof nie. Behalwe as jy brandstof saamry, dit is deel van beplanning. Sure. Dan die ander ding, gastehuise. Mense dink gastehuise sal maar net beskikbaar wees. Hulle sal maar net oop wees. Ons het in meeste gevalle is mense redelik gelukkig, maar as jy 'n lang roete ry, weet waar jou gastehuise is vir ingeval jy dalk mediese hulp nodig het Ja. of andersins siek raak. Jy weet ongesteldheid. Weet waarna toe jy gaan en waarna toe jy mik. Maar ek hou van die idee van 'n 200 km maksimum en vat dan 'n breek want jy raak ook in jou siel en jou kop raak jy ook taam. Jy weet jy dit begin later asof jy so in 'n bietjie van 'n daze gaan. Yes. So 'n stop want onthou jy sit in een posisie. Dis belangrik vir die bloedsomloop in jou liggaam, jou bene rek, jou spiere rek en so meer en stap bietjie rond en drink baie water. Of party ons drink glycosate, party ons drink rehydrate wat hulle in hulle water gooi. Yes. Wat net Byvoegsels, ja, wat net so goed is. Drink dit want dit is baie belangrik. Ja, wat ek eintlik ook doen is as ek so ry, omdat jy nou stil sit, dan kan jy sit jy nou in 'n ry, dan beweeg jy net jou bene net so bietjie elke 20-30 kilos dat die bloed net bietjie meer begin vloei. Maar dit is goed wat jy dan so leer soos wat jy die ervaring doen met meer trips ry. Yes. Ja. En dit moet jy memorize, wat is belangrik, wat het ek daar geleer, hoekom het jy dit so gedoen? En jy moet bereid wees om aan te pas. Sê maar jy voel agter jy's moeg, dan te besluit jy, sê maar soos van Ondangwa na Rundu toe is 460 kilos of 470 kilos. So dis 'n stywe stukkie. Ja. Maar daar is intussen baie mooi gastehuise, sê maar by Nkulunkulu. So dis 120 kilometer minder. En dan moet jy maar net bereid wees om aan te pas. Wat ek daai trip ook gedoen het, ek het nie eintlik vooruit geboek nie. Daardeur dat my vrou in die toeristebedryf is, ken ek natuurlik ook nog baie ander lodges. Ons het die mense is baie vriendelik oral. Hulle groet jou. Ja.
jy's met die motorfiets op pad en whatever daar. So jy tel baie maklik mense op met wie jy kan gesels ensovoorts. Dis hoekom dit eintlik dan so lekker is, want jy leer ken baie mense en jy's nie soos as ek met die karre is jy meer dedicated en jy doen dit. Ja. En nou kan jy dit 'n bietjie meer aanpas om ook die menslike betrekkinge uit te bou. Ja. Leer Namibië ken op 'n ander manier. Kom ons kyk gou advertensies. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. Ons terug. Saam met Klausie op die bank. Baie dankie. Lekker motoring Wednesday vandag. En baie dankie vir julle wat saamgesels. Julle is baie welkom. Ons het nog so 'n bietjie tyd oor Klaus. Ek wil praat veral oor wel in Suid-Afrika weet ek die mense praat altyd van oppas vir beeste, vir donkies in die pad, selfs met Botswana. Namibië is eintlik heel anders wat dit dan betref, want ons het vlakvarke, ons het kudus, baie tarantale wat 'n probleem is op die pad. En dan ook wilde diere. Wat is jou ervaring sover? En wat is jou raad, jou advies vir ouens wat die lang pad wil vat? Kyk die sê maar die huisdiere wat ons noem met die beeste en die bokke en die honde. Wat jy nou meestal natuurlik noordelik van die Kaaplyn kry. Was my ervaring dat die beeste, daar is die pad eintlik oop, so jy kan die hele tyd die beeste en die goed sien. As daar 'n wag saam met die of 'n bok saamloop, hy kyk na die diere, hy sien die motorfiets kom, hulle keer die diere, hulle kyk daarna. Ja. Met die honde is dit altyd so halwe triek. Die ene dink jy's 'n challenge en hy dink hy jag jou. So jy weet hoe dit met die ou mense en die jong vrouens werk. Dan moet jy natuurlik net die situasie afpas wat ek al 2-3 keer agtergekom het, dat jy net bietjie verminder die spoed, bietjie kyk waar is die dier, of om te sê hoe vinnig as hy slaan een rad terug en gaan by hom verby. Gee die gas en gaan. Dan het jy eintlik min probleme. Jy moet natuurlik baie waaksaam wees, nee. So daar hang af hoe nader jy tussen Kuru en Rundu is, daar's baie diere, net agter Rundu is baie diere. So dit is altyd 'n faktor waar jy moet die omgewing monitor en kyk waar is wat. En soos 'n donkie met die kop af langs die pad, of 'n bees, hy sal nie sommer stap nie. As hy sê maar nou staan en eet of okay. Maar as hy nou, jy sien hy lig sy kop en nou skuif hy die ding links en regs, dan en of as daar twee is wat speel ensovoorts, dan moet jy bietjie monitor om te sien wat gebeur. Wat ek agterkom het met wilde diere is, ek het al tussen 'n vlakvark en sy ma tussen deur gery. Daar was al motorfietsouens wat vlakvarke gestamp het. My ondervinding was tot dusver dat as hulle jou sien, hulle draai eintlik af. En die wilde diere draai normaalweg af. Afhangend van die situasie, skrik hy groter as jy, of as hy groter skrik, hulle het ook 'n reaksie op die ding, want die ding is heeltemal iets anders. Bobbejane is nogal harde gat van hulle. Jy sal sien dat hy nie sommer van die pad afskuif as jy daar aankom nie. So ek is maar een wat toeter ook in die oggende vir die voëls ensovoorts, want die duwe,
dit styg te laat op of zoiets. En je wil eintlik nie met 120 duif in jou kop hê. Nee, Of 'n ja. tarantaal. Ja, veral nie tarantale. Want Tarantale hy is 'n hy's stuk klip. Ja, hy Wat is jy- vrek hard. Ja, ja. So met tarantale, ek het al met die kar 'n hele paar geslat. Daar het ek natuurlik genoeg ervaring opgedoen so om te sê wat doen jy, breek jy, kyk, hoeter, om dan te sien vlieg hulle nie. Ja. Ek dink by die tarantale is altyd die gevaarlikste een, die laaste een wat uit die bos uit kom. Ja, Ander ding korrek. is al oor Korrek. en dan kom nommer 1 nou daardeur. Dit is 'n bietjie van 'n issue. Ek moet vir jou ook sê, ander voëls in Namibië wat van tyd tot tyd 'n probleem kan wees, is neushoringvoëls wat langs die pad sit en eet. Right. Ek het 'n ervaring gehad, gelukkig ook met my voertuig, maar daai neushoringvoël is hard, nee. Hy het my venster het gekraak. Nou jy kan dink en hy's stadig om op te styg. Hy's nie baie vinnig nie. Amper dieselfde as tarantale en dis asof hy as hy opstyg nie sy mind opgemaak het waarna toe hy gaan nie. Yeah. Jy weet en hy draai verander van rigting. And the other one that we're referring to in seasonal times are these rain birds, the reënvalke. Because typically what happens, especially if there's, let's say, roadkill, a jackal or something like that lying on the road, then they tend to also come down. They tend to come with the rains, and we're going to be talking about rain in the next couple of moments. And those are big birds. I'm so glad ostriches can't fly. Klaus, ja, Maar hy is vinnig. Ja, ek is so bly volstruise maak nie nes nie. In elk geval. Hy maak nes. Klausie, voordat ons moet begin klaarmaak, enige ander raad en advies vir ouens wat lang pad wil ry, wat besluit hy wil, ek gebruik nou maar Katima as 'n voorbeeld want Katima is ver, of hy wil na daai grensposte so toe gaan of oorgaan Zambië toe. Ja. Wat sou jou advies wees, jou raad en advies in terme van jou beplanning, voorbereiding, fisies en jou motorfiets? So ek dink jy begin by die motorfiets, jy kyk jou bande, kyk dat hy gediens is, sê maar dit is 'n kettinggedrewe voertuig, kyk daarna, dan kyk jy dat jou ligte almal werk en dan dat jy sê maar petrol het, dat jy daai beplanning reg het, dan kyk jy wat het jy self nodig en dan wat se gear draai jy. Jou klere. Draai jy somerjas, jy sit al regte by motorfiets, broeke aan, stewels, protect yourself. Sodat as er iets gebeur, jy slaan 'n voeltjie of iets. 'n Voeltjie is hard. As jy 'n voeltjie hier buite op jou arm slaat by 120, dit voel jy duidelik. Ja. Sodat jou gear reg is, dat jy iets het om te drink en dan is jy eintlik good to go. Die volgende ding is kyk dat jy genoeg slaap gekry het, dat jy fiks is, dat jy nie siek voel nie. As jy siek voel, dan moet jy oorweeg, skuif jy die trip aan met 'n dag of 2 sodat jy weet jy is 100% fiks. Ja. Daar's 'n ou gesegde wat sê we dress not for the ride, but we dress for the slide. So maak seker dat jy die regte uitrusting aan het. The comments are coming through fast and furious. Josie Becker sê, ry net met die regte bike soos Klaus ry, jy raak nie moeg nie, jy wil net nog verder ry, vra vir Klaus, hy het jekkerige boutjies. Okay, Karen Malan het ons gejoin, môre Karen. Pierre Souden sê, loud pipes saves lives. As ek met my Triumph ry, dan hol hulle weg voor hulle by jou uitkom. Josie Becker sê, in terme van daai kommentaar sê, die groot ding is, wanneer jy 'n dier sien, hou jou spoed, want daai dier begin onrustig raak, wanneer jou kar of bike se klank verander, dan kom daar groot, wat is dit, lyk soos chocolates. So Goeters. Chocolades. Dan kom daar groot chocolates. Koffies. Okay. Ja, dis En Andrei Karstens sê, het al self amper 'n steenbokkie getref met my KTM 690, so langs my gehardloop het dit op GoPro nog. Ja, nou 'n omkoming. Are cameras a thing in the biking world? kameras. Ja, GoPros. Ja, nogal. And it's maybe just a good idea that if you are a professional motorcyclist, that you should possibly invest in some cameras, you know, Ja, daar is. to get also, never mind brilliant riding footage. You can also maybe have that as evidence one day when you need it. Ja, nee, maar daar's baie ons wat dit doen. Daar is natuurlik werk, die ander probleem met GoPros is baie ons het mount dit op een manier en al wat jy sien is die teerpad voor jou, jy weet. So jy moet 'n paar mounts hê, draai hom om dat jy verskillende hoeke het. Yes. Want om vir 1800 km die GoPro op jou kop
te hê en al wat jy sien is die teerpad is 'n bietjie Om dan noordloos. 'n GoPro te hê wat na jou toe kyk. Nou het jy die verkeerde girl wat jy pillion en Ja. dan is jy in die moeilikheid by die huis. Jy moet net reg edit. Jy moet net jou editing reg hê, jou kommentare reg hê. Unbelievable. New motorbikers or something else. Dis mos undercover. Ja, jy sonder wat jy moet jou visor oopmaak, ja. Hou jou donker belang. Daar's die vliegtuig. Vliegtuig is oor, is Woensdag, ja. Is lekker. Piertjie dank. Maar dankie vir almal wat saamgesels het. Ons tyd stap uit. Yes. Klaus, baie dankie dat jy die tyd gevat het uit jou besige skedule. Yes. Sterkte met die volgende roetes waarheen ook al ry. Jy weet, geniet dit en ry veilig. Dankie vir jou raad en advies. En dalk toere ou een van die dae saam. Hierdie is ons Motoring Wednesday. Onthou volgende week het ons weer nuwe gaste. Ons is nou terug met die weervoorspelling. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running, head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring, everything you need to know about Namibia's motoring industry. At Vintage you can now even buy your charcoal, your blitz, and your braaiwood straight from the bar. Buy yourself one of our new juicy braai packs, vorst packs, or steaks. And make use of our new braai tables, our new built-in braai, or in our mobile braai drum outside. Vintage Bar and Grill. Always a good time. Ons is terug op hierdie Woensdagoggend. Het sal een of ander tyd moet gaan braai daar by Vintage. 'n lekker braai. Vat ons vir Klaus saam op sy bike. Verseker, ja. Ek sal 'n ribbetjie bring. Hy. Maar nie roadkill nie, 'n ribbetjie. 'n ribbokkie of 'n ribbetjie. Nou, Goed, daar's hy. Goed, kom ons kyk die weer. Yeah, now here comes the interesting thing regarding the weather and the ribbiki. Yeah. Okay, so we are getting the forecast from the Met Office, and there is a Met Office warning, not a warning, a cautionary note, and it says rain and thunderstorms are setting in this weekend over the interior, extending further in the week of Monday. Reën kom. Ja. Kan jy herhaal daai weer? Rain and thunderstorms are setting in this weekend over the interior, extending further in the week of Monday. Reën en donderstorms gaan voorkom in die binneland van Namibië. Ja. En dit sal uitbrei na die omstreke. Yes. Volgende week? Yep. In volgende week? Yep. Daar het ons dit. So dis wonderlike goeie nuus. So today is the 12th of October. We're now looking at the weather for the 13th, which is for tomorrow. It says interior partly cloudy and hot in the south with rain. Elsewhere partly cloudy and hot to very hot. With the coast partly cloudy and cool to mild with showers in the south with a wind moderate northwesterly to southwesterly as we are used to. Looking at the minimum and the maximum temperatures for Windhoek tomorrow 17 and 34, Walvis Bay 13 and 26 with Swakopmund 12 and 22. Then how far is Katima Mulilo from Windhoek? It's about 1,360. There we have it. Ja. Katima Mulilo 16 and 36 with Okongo at 1836, Omothea 18 and 38. Higher temperatures for Ndangwa and Oshakati, it's going to get 20 to 40 degrees, so it's going to be, as far as I know, So it's the oven. Dis warm. so Oshakati and Ndangwa are officially the hottest places for tomorrow. Rundu 1837, Riobot 1835. Kom ons gaan 'n bietjie suide toe. Keetmanshoop 14 en 35 en Mariental 18 en 36. Aan die ooste kant van die land, Buitepos en Gobabis is 18 en 36. Dit is nog steeds warm. Yes. Dit is nog steeds warm. Ja. Klausie, ons praat nou van reën. As jy ry nou rustig en ewe skielik kan sien hierdie wolkies raak nou donker hier om jou en jy's op jou bike. Ons het dit Wat maak jy? Ons het dit agterkom toe ons toe gery het in April of April maand. O ja. Ons het so 30 kilos in die reën gery. Joachim
Joachim het saam met my gery of hy was net agter my. Yes. So jy kom af met die jy bly op die spoed sê maar by 100 km/h omtrent, want dan is jou windverhouding met jou liggaamsize en jou skerm reg sodat jy nie sopnat word nie. Jou elboë hier buite, jou bene buite, dit raak alles 'n bietjie nat. As jy nou natuurlik sien hoe digter die storm word en jy kan nie meer sien nie, dan moet jy afskaal. Sou jy sê mens moet maar stop en dan 'n bietjie wag? Jy kan dit natuurlik ook doen. Ons sê dit as jy nou lucky is, dan doen jy dit onder 'n brug. Yes. Wat ons ook al gedoen het. Maar as jy nou daar in die verre ruimte is waar daar eintlik nie 'n plek is om te stop nie, Ja, kan jy natuurlijk. net sowel net verder ry. As jy stop word jy nog natter. So as jy later net nog 40, 50 ry afhangend van jou distansie wat jy kan sien, is een faktor. Die ander faktor is karre wat nie kan sien nie, hulle ry nog stadiger. Ja. So wat ons gedoen het, gelukkig het hy ry ook 'n BMW, het ons die albei motorfietsse na die rain mode toe geswitch. So dan word die dryfas deur 'n elektroniese beheer sodat jy nie spinach kry nie. Die wiel sal traction hou. Ja. Oh, okay. So jy het Great nie stuff. maklik die ding nie. So alwaar jy dan moet kyk dat jy nie die wit lyne tref nie, want die wit lyne met water is glad. seepglad. Yes. So dan kyk jy op die pad dat jy die hoër gedeeltes vat of in die middel van die linkerkant se spoor of taamlik teen die witlyn, dan is jy op die hoogste punt. Daar's altyd die Dan is minste daar water. there's the least yes, water. die Well, minste then, water. there you go. Tips. En dan het jy hom daar en dan moet jy hom daar hou en net kyk as jy sien die visibility is nie goed. Hazards aansit dat mense jou kan sien. Ja. Right. And obviously lightning strikes. Nee, nou, Ja, jy moet veilig wees. hulle wag vir die bome. Yeah, so yeah. what I'm saying is maybe it's not a good idea to stop under a tree when it's raining. Okay. Ja, nee, verseker so. Klaus, baie duisende dankie. Dankie vir die lekker Thank you, Klaus. saamgesels. This Hoop was julle- a great talk today. Thank Ja, you ek so hoop julle much. het 'n bietjie geleer en onthou maar net proper planning prevents poor performance. Yes. High And five of fees, onthou course, thank you for joining us on InfoStream Namibia. Remember, we are here to promote you and your business. Be in contact with us, phone us, call us at this number below. Maybe you can also just send us an email, which is infostreamnamibia@gmail.com. We are always there to help you and to promote your business. Just be in touch with us. Wat sê Vincent? Ek sien nou Vincent. Vincent het gesê, Ja. hy sê, Vincent sit natuurlik daar by sy werk. Hy sê loud pipes help nie vir ander bikers langs jou nie. Ja, Ha. ja. Vryf dit in, Vince. Ja. Die kompetisie van die pype, daar Ja. is dit. Ja. 'n gesprek. Ek dink ons moet vir Vincent die hier op die bank kry en saamgesels. Nou toe, maak hierdie klein Saterdag 'n lekker Saterdag. We'll see you En ek tomorrow. het gisterand my ribbetjie gebraai, dit was perfek. En ek het chef Terry se raad gevolg. Natuurlik ontdooi, Ja. toe het ek die olie gesmeer dat hy seël. En toe het ek van daar af met die spices gewerk en op 'n lang hitte het ek die lekkerste ribbe gehad gisterand. Sien jy? So, daar's dit. Ons gesels Vrydag weer kos sake. Cheerio. Tussentyd, mooi bly. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.